Ek is Arnie Hubert, deel van Bertram Boerdery wat deel is van die Als groep. En ons is verantwoordelik vir die saaivertakking en die veevertakking onder Natal en dan ook vir die landboukontrakteerwerk wat uit Vrede in die Vrystaat uitwerk. Vanaf ek kan onthou is ons groen gewees en daar was nog nooit 'n ander kleerding by ons op die plaas gewees nie. En ons het so 3 jaar terug het ons vorige 75 besluit om te ruil. En ons het bietjie begin voeders uitsteek en gaan pryse kry en op daai stadium het John Deere nog nie 'n groot genoeg trekker gehad vir dit wat ons wou gehad het nie. En ons het toe besluit om die ander maak te gaan probeer. En met die launch van hierdie nuwe 9R het John Deere vir ons weer dit bietjie gaan moontlik maak of hulle daai gap gaan toemaak wil ek sê wat tussen hulle in die kompetisie was. En ons het begin belangstel weer in die trekker. Op ons eerste bestelling het ons die trekker gaan spek met die Select package kajuit. En na ons nou die demo gedoen het, het ons besluit om hom op te skuif na die premium package toe. En ons mense sit oor ons kontrakteerwerk doen en ons klein vensterperiodes van die jaar wat ons met die goed moet werk. Spandeer ons regtig baie ure binne en dan kan jy tot 17, 18 ure 'n dag vir 3-4 maande aan een wat die mense daar sit. En dit is vir ons belangrik dat daai ou wat daarso sit lekker voel oor die ding waarmee hy werk. En van die voordele van die premium pakket op die kajuit vir ons was die seat wat baie verder sowel. Wat vir ons 'n groot voordeel was, jy kyk 80-90% van die tyd sit jy agter jou en kyk en dit was vir ons 'n no-brainer om vir dit te gaan. Die twee footrest wat hy by meer kom, maak dit regtig baie gemakliker en dan een van die ander groot voordele vir my was die radio wat hy in het. Hy het heeltemal 'n ander radio in. En die Bluetooth wat saam met dit kom is eintlik die groot aantrekkingskrag vir ons gewees op die radio. Jy kan jou oproepe bly vat terwyl jou hande besig is en jy fokus hier waarmee jy besig is en jou besigheid aangaan. Ja, wat die nuwe John Deere 9R reeks vir my uniek maak, is sy kilowatts wat daai ekstra kilowatts wat ons nie gehad het op die vorige reekse nie. Sy torque op lae revolusies is regtig baie beter as wat dit in die verlede was. En dan sy oorskakeling tussen sy ratte is vir my ook 'n groot verbetering. En ek dink die kajuit is al groot verbetering op. Ek dink dis twee trekkers wat jy nie met mekaar kan vergelyk nie. Ek dink John Deere het regtig hierso uit hulle pad uit gegaan om 'n nuwe trekker te gaan maak en nie net aan 'n vorige reeks so 'n bietjie te gaan verander nie.